eerste schooldag kan vreesaanjaend wees en dikwels lê die trane maar vlak. Maar dit help as jy jou beste maatjie van geboorte aan jou sy het. Is dit lekker om jou boetie saam met jou in graad 1 te hê? Ja. Hoekom? Want het is so lekker, want ek en my maatjie speel. En is dit vir jou lekker om jou sissie saam met jou te hê? Ja, want is nie scary nie. Die Pieterse tweeling is net een van bykans twee hande vol wat vandag vir die eerste maal in die grootskool klaskamer sit. Ongeveer 250 graad eentjies wat ingeskryf het vandag, bitter min trane, baie opgewondenheid en dan is al so 9 pare tweelinge vandag in graad 1 wat ook 'n groot getal is. Van hierdie 9 pare het daar sommige ouers verkies dat die kinders apart is, die meeste, maar sommige van hulle is ook saam in voogklasse. En die toekoms lyk reeds blink vir die doelgerigte Dio's. Wat wil jy eendag word as jy groot is? 'N Ami. Ons ouer wil 'n Ami word. Ek wil 'n juffrou word. Ek wil 'n baba klasjuffrou raak. Ek wil 'n veenier wees. En jy? Eendag wil ek 'n dokter wees. 'N Dokter. En ek wil 'n polis word. 'N Dokter. 'N Bouer. 'N Polisieman. 'N Jagter, want ek wil vleis maak. Dis nie net die graad 1s wat dinge 2-2 doen nie. Die skool spog vanjaar met 40 stelle tweelinge en 'n drieling. Dit is 'n rekordgetal vir die skool wat jaarliks 'n meerling foto neem. Mooi cheeks, mooi glimlag, heel tyd, nee. En hulle daag ander laerskole uit om te sien of dit moontlik 'n eerste vir die land is. Mia Spies, E-nuus, Centurion.